So, ek trek amptelik uit die huis uit. #Studentelewe. Kan nie wag om op kampus te kom nie, maar ek is 'n bietjie senuweeagtig. Help bietjie. Ek wil 'n paar goed vir my nuwe plek koop op Checkers 6060. Kom ons loop. Eerste dinge eerste, my bed moet super gemaklik wees, soos julle kan sien. Goeie beddegoed en 'n duvet inner vir veel soos 'n drukkie. Want mamma kan nie daar wees nie. En ekstra kussings vir ekstra ondersteuning. Wag, ek love hierdie handdoeke se kleure. Ek kies Jade. By die lesenaar gaan ek maak of ek organized is. 'n Lampie. Love hierdie herlaaibare ene. En kyk al hierdie kwaliteit laptops. Great pryse. Ek het 100% een nodig. En oorfone en 'n behoorlike rugsak vir al die swaar handboeke. O, en al die skryfbehoeftes. Asseblief en dankie. Net so tussen ons, ek kook nie. Nie regtig nie. Ek berei voor. So ek het 'n ketel nodig vir chats en tee, bekers en teelepels. 'n Airfryer of 'n mikrogolfoond? Wat se een? O, en definitief 'n blender vir smoothies. Ag, ek het nou besef dat ek self moet skoonmaak en my eie wasgoed was. 'n Besem? Ten minste is hierdie geel skoppie mooi. 'n Wasmandjie en seker dan ook 'n strykyster en 'n stykplank. OK, dis 'n goeie begin. Ek kan net weer by Checkers inpop as ek meer nodig het. #Studentelewe.